Ons groet julle almal in die mooi naam van Jesus Christus. Ons het vanoggend 'n vlaghuising ten ere van die volk Israel. Maar laat ek sommer van die begin af sê, ons aanbid nie Israel nie, ons aanbid die God van Israel, die God van Abraham, Isak en Jakob. Die God wie se seun Jesus, Yeshua vir ons gestuur is, gehang het aan 'n kruis vir ons sondes, opgestaan het na die derde dag, opgevaar het en die Heilige Gees op ons uitgestort het. Dit is die God wat ons aanbid. Hoekom doen ons dit? Eerstens, omdat God gesê het, hy wie Israel seën, word geseën. En ons hardloop maar agter die seëninge ook aan. Kom ons vuist dit. Maar eerstens, omdat dit 'n opdrag van God is. Dan vir die seëning. En dan natuurlik, omdat ons land Suid-Afrika, die ANC-regering, agter terroriste gaan staan. Ek het die woord in my binnekamer duidelik gekry, staan weg van hulle af, soos die dae van Moses, Datan en Abiram. Staan weg van hulle af, want God se anger, God se hy gaan uitstort iets oor Suid-Afrika. Daarom wil ek vir julle sê, en dit is hierdie program, kom vinnig in, bekeer vinnig, distansieer julle van die ANC-regering en van die EFF en elke party wat uitroep, want hulle roep namens ons uit, wat sê, down with Israel. Hardloop weg van hulle af, jy het jou waarskuwing vandag, want ek glo nog in 2024 sal ons het sien, dis nie 'n profesie nie, het later ons God is langmoedig, sodat almal moet bekeer. Ek lees vir ons Genesis 12 vers 3. Dis God se eie woorde. I will bless those who bless you. And whoever curses you, I will curse. And all people on earth will be blessed through you. Will be blessed through you. Ek is nou nie so goed met al hierdie goed wat het Israel al gemaak, wat in computers is, die parte en alles. Ek het eendag so dingetjie gelees, en lyk vir my as Israel se parte by baie goed onttrek, dan val ons tamelik uit mekaar uit. So daar is, I will bless who bless you. Ek wil dadelik weer 'n waarskuwing gooi, miskien later weer. Alles wat van Israel afkom is nie reg nie. As hy Israëliese vlag op het, is nie reg nie. Ek het al mense gekry, Israëliese wyn, dit drink hulle. Luister hier, jy moet steeds God aanbid. Alle gebruike is nie te sê dit is reg nie. Maak seker dat jy goed doen wat van God af is. Gebruike bring jou nie in die hemel nie. Opinies bring jou nie in die hemel nie, maar die evangelie van Jesus Christus self. Ek het byvoorbeeld vanoggend vir Jonathan Kahn gesien, en dit was my mooi toe hy sy talit opsit, want ek het 'n probleem met mense. Nie ek nie, ek glo God se woord het 'n probleem met mense wat 'n talit gebedsmantel opsit, wat niks Yeshua, niks Jesus op het, wat net God die Vader op het. En hy sê in 1 Johannes 4, hy wie die seun uitsny is die gees van die Antichrist. Daarom, en nou kan ons verder debat oor die wette wat hang, ek gaan nou nie vandag daar nie. Maar wat vir my was, ek zoom toe in Jonathan Kahn, en ek sien daar staan Jeremia en Matteus 28 vanaf vers 18 tot 20. Dit is 'n Christen talit. So as jy wil bid met een talit hang in jou kerk, een talit by die nagmaaltafel, kry vir jou 'n Christen talit. Dankie, net dit daar gelaat. Nou sê mense, luister, Genesis 12 vers 3 was daar vir Abraham hulle. Nie vir ons nie. En uit Abraham is twee geslagte gebore. So wat beteken dit? Die Ismaelite en Isak se afstammeling. So hulle almal is hierdie belofte. Toe kom God weer by Jakob en hy bevestig hierdie belofte. En toe kon God, sê God duidelik, dat hierdie belofte is op die seun Isak. Is Ismael nie geseën nie? Nee, daar kom ook duidelik in die Bybel voor, dat Ismael ook geseën is. Dat hulle ook 'n sterk volk sal raak. Dat het ook met hulle goed sal gaan. En daarom roep ek my moslim vriende, ek wil vir julle sê, julle is halfbroers, Isak en Ismael. Ek wil julle roep vandag,
kom na Jesus toe. Almal wat my hoor in Afrikaans, moslim vriende, ek haat julle nie, ek het julle lief, want my Jesus het ook vir julle gesterf. Maar kom na hom toe en word ook ingeënt op die olyfboom. Ek roep julle in Jesus naam. God het 'n seun en sy naam is Jesus Christus. In Hebreeus Yeshua HaMashiach. Dan sê hulle, ja, dit het daar op Jakob gestop. Daarna kom die donkie story, almal ken dit van Bileam, in Numeri. En God sê, seën hulle, weer. So hy gaan na Jakob aan. Nou sê mense, okay, maar ons sien dit in die Nuwe Testamentie. Ek wil vir jou sê, gaan lees Romeine 19, 8, 9, vanaf vers 6 tot 8. God sê daar duidelik dat 'n remnant, 'n gedeelte gaan oorbly. En die wat gaan oorbly, bly steeds geseën. Hoekom bly daar net 'n bietjie oor? Omdat deur die jare sien ons Israel draai weg van God af. Israel draai na God toe. Israel draai weg van God af. Israel draai na God toe. Is ons nie maar dieselfde nie? Is kan ons nie vandag ons eie lewens sien? Dat ons by God, dat ons nie by God nie, dat ons by God, dat ons nie by God nie. En so het hulle in die woestyn omgekom. En so die Here gesê die laaste tyd sal dit weer beteken. Beteken dit ons bid glad nie vir Palestina nie. Nie ons bid reeds vir hulle, want Israel gee ook om vir Palestina. Netanyahu en sy kabinet vat baba inkubators hang toe, dat die kindertjies nie iets oorkom nie. Hulle vat diesel, hulle strooi pamflette en sê ons kom nou in hierdie gebied, ons jag Hamas, die terroriste. Maar gepad julle, want ons wil julle nie seermaak nie. Dan gooi hulle radio's af, hulle gooi pamflette af, hulle saai op radio's uit, hulle sê dit op televisie en hulle ry met luidsprekers. En dan ongelukkig bly party mense en daar in oorlog sterf mense. Maar dit beteken nie dis Israel nie. Ons lees van Hamas wat 2000 missiele gegooi het wat in hulle eie gebied geval het. Ek gaan nie in die oorlog in, wie skuldig en wie is nie skuldig nie. A mens is skuldig aan beide kante in oorlog. Kinders dood aan beide kante. Groot mense dood aan beide kante. Ek was in oorlog. Maar wanneer ek iemand na die tyd doodskiet, 'n kind of iets, dit is nie Suid-Afrika gewees daardie tyd nie. Dit is Rooie Strauss dan gewees wat dit gedoen het. En daarom wil ek vandag vir jou sê, maar ons moet vir Palestina bid, want hulle het 'n ding wat verkeerd is, hulle huisves gemas. Hulle is bang vir Hamas. Hulle is die skulde van Hamas. En dit moet inkry, sodat dit uit die weg uit geruim word. Gaan dit op die ou end vandag vir ons oor hierdie oorlog? Nee. Dis eindtyd. Daar gaan nog baie oorlog wees. As baie dinge aan die gang. Waaroor gaan dit vir ons? Ons gaan dit oor. Staan weg van die Suid-Afrikaanse regering af. Daarom het ons hierdie party ook, Hope for SA, hashtag Hope for SA, wat gesê het, kom hulle aan bewind, vat hulle onmiddellik hande met Israel. Onmiddellike verbond met Israel. Daarom moet ons iets doen. Ons kan nie net bid nie. Ons moet bid. Maar in Suid-Afrika moet ons iets doen. Daarom staan ons saam met so 'n party, want ons doen nou iets. Om fisies daar buite te wys, parlement toe te kan gaan en in die parlement kan opstaan met 'n Israeliese vlag en te sê ons staan, hoor gou mooi, ons kan nie net by Israel staan nie, ons is sendelinge, ons bid vir almal. En God bless ook alle nasies, maar daar is 'n special op Israel. Ons kan sê wat ons wil, God se woord sê so en ek en jy gaan dit nie tot niet maak nie. Ons kan ophaal spring soos ons wil. God het dit gesê en God het dit so. En hoekom hy dit gesê het, hoekom hy dit so doen, het niks met ons te doen nie. Hy is God, hierdie aarde behoort aan hom, alles behoort aan hom. Ons Suid-Afrikaanse regering hou vergaderings met Hamas. Ons het gesien met die Ukraine oorlog ook, met Putin. Ons Suid-Afrikaanse regering is met nonsens besig. Ek wil amper sê, daar hoef ons nie te veel te worry nie. Wanneer jy teen Israel opstaan, kan jy net terugstaan. God is Gods genoeg om hulle uit te sorteer. En hy sê, gaan dit doen. En wees verseker, dit sal so wees. Maar kom ons bid vir hulle siele, dat hulle by God uitkom en dat ons regering ook draai en Jesus aanneem. Laastens, net so 2 aanmerkings. Stop met Joodse grappe. Of daai Jood nog nie aan Jesus behoort of wat nie. Stop met Joodse grappe. Asseblief.
Ek het dit gedoen in my dae. Ek het jare terug aan my gestop en ek glo daar lê ook blessings in. Ek het gelyk om 'n sekere grap te vertel en toe ek dit stop, kon ek in my lewe agterkom. Moenie spot met God se volkie. Moenie vra hoekom nie. Hy sê so. Dan die ander ding. 'N Man staan nou die dag voor in 'n kerk, hy electrician. Hy sit nie eers sy foon af nie want hy kry nie meer inbelle nie vir maande. Hy maak amper toe. En hy is by 'n praatjie, ek het net die vrou se naam vergeet wat oor Israel praat. En sy sê, kom almal vorentoe as jy grappe gemaak het oor Israel en as jy teen hulle gepraat het. En hierdie man gaan vorentoe en hy sê, Here, ek is jammer. Terwyl hy sê hy is jammer, begin hy lui sy foon en tot hede nie gestop nie. Toe kom dit terug. 'N Duidelik 'n blessing wat ons kry. Mense, ek sluit af. Ons gaan nou die vlagseremonie hou. Maar ek wil ook vandag vra, die hostages. Suid-Afrika het geen hostages. Ag, Israel het geen hostages van ander nie. Hulle het wel personeure, terroriste wat gevang is, so die ander ook. Maar hulle het nog nooit Palestynë toe gegaan en dan vat hulle hostages as kindertjies en hou hulle in 'n kamer. Daar's 'n kind wat nou 'n jaar oud geraak het. Nie 'n jaar lank daar nie, wat verjaar het nou. 'N Baba. Wat wil hulle met die baba maak? Kinders word geryp. Groot mense is geryp. Hulle is gemors in captivity, in die hostages ding. Ons roep vandag onder die krag van Jesus Christus dat hulle nou losgelaat word en terugkom in Jesus naam. En ons dank die Here daarvoor. 7 Oktober was nie reg nie. Jy kan nie in 'n ander man se land ingaan en net mense gryp en doodmaak en dood wat jy wil nie. Vandag kom dit uit dat baie Palestynë saam met dit was en dat baie Iran agter dit sit en nog ander mense ook. Maar maak nie saak wie sit agter hulle nie. Ons roep hulle almal vir bekering en ons bid ook vir Netanyahu vandag en hulle dat hulle die Messias sal ontdek in Jesus naam. Amen. Hemelse Vader, ek wil kom en ek wil bid vir mense in Palestina. Here Jesus, laat U hulle harte sal kom aanraak, laat U hulle sal die kennis en wysheid kom gee, laat hulle nie sal deur die Hamas groep geïndoktrineer word en gemanipuleer word deur dit wat gebeur daar by hulle nie, Here Jesus. Laat hulle sal verstaan dat hierdie is 'n terroriste geleentheid, Here Jesus, wat hulle kom en mense se lewens verwoes, Here Jesus. En ek wil bid vir die mense se seer in Palestina. Here Jesus, laat U hulle sal kom vertroos. Laat hulle sal weer is U wat hulle vertroos, dat U die ware God is, Here Jesus. Dat Jesus Christus die seun van U is en dat hulle harte sal oopmaak vir U woord, Here, en vir U liefde in hulle lewe en dat hulle harte sal draai na U toe, dat hulle lewens sal draai na U toe, Here Jesus, en dat hulle sal hulle oë oopgaan vir dit wat besig is om te gebeur in die land in Jesus Christus naam. Amen. Father, we came in the name of Jesus Christ and we can come and we stand in the gap for our country South Africa, for our government, and we ask for forgiveness, Father. They do not know what they do. Thank you, Father, for your hand over Israel. In Jesus' name, amen. Lord Jesus, we come today before you and we say sorry for choosing the wrong side, Lord, for not thinking that we have to be there for the people who really need it, the victims who are currently being held hostage, Lord. We pray that these people will realize that we need to support the people who are truly in need, Lord, that we will show them our support, Lord, that their eyes will go open, that they will choose to just show their love and show your love to these people, Lord. I pray this in your name alone, amen. Ons Hemelse Vader, Here, ons kom vanmôre en ons tree in. Here, ons wil namens die regering kom om verskoning vra. Here, dat hulle opstaan teen u volk. Ons vra, Here, dat u hulle sal vergewe, Here. Maar ons vra ook, Here, dat hulle oë sal oopgaan voordat u toorn oor hulle gaan kom uitstort, Here. Dat dit eerder u seën sal wees. Here, ons bid en ons vra dat die intree vinnig sal wees, Here.
Here, dat die onnodige skare gekeer sal word. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Lord, my prayer is this morning that every Israelite that's still in hostage, Lord, that they will be released, Lord. Lord, that they will get back to their families. Lord, we also pray for full recovery for each hostage and for the family members and the trauma that they've been through, Father. Lord, we know that you are Almighty God and that you will save your people, Lord. Lord, we also want to pray for every hostage still in captivity, Lord, to give them the strength and the endurance, Lord. Lord, that they will prevail, Lord. Lord, we know this deed, they are your people and you will take care of them, Father. Father, we release in heaven that you will send angels to release them and that they will go home safely, Lord. We pray this in your mighty name of Jesus Christ. Amen. Here, dankie vir die voorreg, Here, dat ons vanmôre kan opstaan, Here, dat ons vandag, Here, net te kan bid, Here, vir die hostages, Here. Ek bid net, Here, dat u net die kinders sal losmaak, Here. Ek bid, Here, dat hulle sal uit die huis seer uitkom, Here. Ek bid ook, Here, dat u hulle se families, Here, vriende, Here, sal hy rustigheid gee, Here. Ek bid net, Here, dat hulle net sal uitkom, Here. Here, ek bid, Here, dat elke traan wat val, Here, dat u dit sal afvee, Here. Ek bid net, Here, dat u net hulle se harte kom sag maak, Here, en dat u hulle net sal wys, Here, dat u lief is vir hulle, Here. Here, ek bid net, Here, vir seëninge, Here, dat hulle nie sal bang wees, Here, en dat hulle net sal liefdevol wees teenoor mekaar, Here. Ek bid net, Here, dat die hostages net sal terugkom, Here, en dat hulle net sal vry maak in Jesus naam. Amen. Israel have the right to defend themselves. Okay, Jeremia 31 vers 37. So sê die Here, as die hemel daarbo afgemeet kan word en as die fondamente van die aarde daaronder vasgestel kan word, sal ek die hele nageslag van Israel verwerp oor alles wat hulle gedoen het, sê die Here. Jeremia 31 vers 33. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagte vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. God's instruction to us, the Holy Bible, tells us what the Lord said to Aaron. The Lord told him to bless the Israelites as follows. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. So they will put my name on the Israelites and I will bless them. The words of God himself. Deuteronomium 28 vers 7. Die Here sal jou vyande wat jou aanval vir jou laat vlug. Hulle sal uit een rigting teen jou opruk, maar in talle rigtings voor jou uitvlug. Isaiah 61 verse 9. Your offspring will be known among the nations and your descendants among the people. All who see them will acknowledge them, that they are an offspring of the Lord has blessed. Psalm 115 vers 12. Die Here dink aan ons. Hy seën die huis van Israel. Hy seën die huis van Aaron. Hy seën die wat hom dien, klein en groot. Sagaria 8 vers 7 en 8 sê: So sê die Here van die leerskare: Kyk, ek gaan my volk verlos uit die land van die ooste en uit die land van die weste en hulle aanbring en hulle sal midde in Jerusalem woon. Dan sal hulle vir my 'n volk wees en ek sal vir hulle 'n God wees in trou en geregtigheid. 'N Vlag is nie net 'n ding wat ons swaai nie. Jy proklameer iets in die gees, jy warfare in die gees. Dis soos 'n gebed wat jy in die geesriem insien en daar's 'n skrif wat die Here sê: When the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord raise a standard against it. So dat is iets wat jy in die gees verklaar en hierdie vlag van my verklaar die vuur van die Heilige Gees. So wat ons verklaar absoluut die vuur van die Heilige Gees oor Suid-Afrika, oor Israel en daai bloue van hoe Frans sê dit is strome lewende water sal uit ons binneste uitvoer. So ek wil hê julle moet in unity saam met ons dit vandag proklameer oor Suid-Afrika en oor Israel. Dankie. Jehovah Nissi, God ons banier. Ja. Dit is hoekom ons vlag swaai.
when the words we use are sharper than an arrow, and the loudest voice the currency of fear. We have bought the lies we think will keep us safer, closed our eyes to all we once held dear. We have turned our backs on things good men have died for, when we traded in our gospel for a gun, sent our messages as threats across the ocean. We had lost before the fight began. Could it be you? Could it be me? Could it be love is the weapon we need? We're fighting a cause, it's not what it seems. Could it be love is the weapon we need? Oh, you. Nothing that will tame this wild addiction, and no courage to admit when it's gone wrong. Oh, the road to hell is paved with good intentions. We still have time to sing a different song. Fighting a cause, but it's not what it seems. Could it be? But the Lord said to Aaron, the Lord told him to bless the Israelites as follows. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. So they will put my name on the Israelites, and I will bless them.